Goeiemôre. My naam is Glenn Robertson en geseënde Kersfees. Vandag vier ons die geboorte van Jesus Christus. Mag vandag vir u 'n geseënde dag wees, vol hoop, blydskap en liefde. Ons het besluit om vir ons Kersoggend die geskenk van die natuur wat God aan ons gegee het, te geniet. Daarom spandeer ons vanoggend in die pragtige dorpie Stellenbosch. Geniet die Kersoggend saam met ons, wanneer ons nie net gaan kyk na die ster bo aan die Kersboom nie, maar ook na die jong opkomende sterre hier in Stellenbosch om die ware betekenis van Kersfees te vier. Stellenbosch is die tweede oudste dorp in Suid-Afrika en is vernoem na die gouverneur Simon van der Stel. Die Boelandse dorpie word herken aan die dik eikebome wat Victoria Straat omlyn en daarom word Stellenbosch ook die eikestad genoem. Met die Kaap-Hollandse en Victoriaanse boustyle is dit 'n skatkis van argitektuur. Dit is die tuiste van een van Suid-Afrika se beste universiteite en dit word omring deur van die wêreld se beste wynplase waarvan Beyerskloof een is. Nie net is Beyer Stroete die eienaar van Beyerskloof wynplaas nie. Hy is ook een van die wêreld se top wynmakers en het al verskeie internasionale pryse ontvang vir sy wyne. Tog bly Beyers 'n nederige man wat deur sy geloof 'n hart ontwikkel het vir mense wat sukkel met die misbruik van alkohol. Beyers, kan u vir ons vertel van hierdie geskenk wat God vir jou gegee het om 'n top wynmaker te word? Ek het baie geleenthede in die lewe gehad en daardeur kon ek my gawe uitlewe. Ek het eerstens kon studeer aan Universiteit Stellenbosch om 'n wynmaker te wees. Tweedens werk ek met God gegewe dinge. Ek werk met die natuur, ek werk met die grond en die druiwe kom in die natuur uit en God het dit geskep. En dan ook natuurlik, ek werk met plaaswerkers. Fantastiese mense, mense wat absoluut intens in God glo. En ek het gedink ek kom na 'n plaas toe om vir die mense 'n seën te wees, om vir hulle te help en ek het uiteindelik besef dat die plaaswerkers is vir my 'n seën. Jy het 'n onderneming Faith gestig. Vertel my 'n bietjie daarvan. Glenn, voordat ek jou van Faith vertel. Jy weet, soos God reën geskep het. As dit reg reën en is matige reën, dan is dit wonderlik vir die boere, maar as dit te veel reën en jy kan dit nie opvang nie, kan jy dit nie gebruik nie, dan loop dit weg. Of soms is dit 'n storm en dit vat huise weg. Reën is altyd positief, maar net so met wyn. As jy wyn in baie mate gebruik, is dit baie goed vir jou gesondheid. Dit gaan wonderlik saam met sekere kosse, die smake pas intens by mekaar, maar ek het ook die negatiewe deel gesien. En Faith konsentreer baie meer op die negatiewe dele, soos fetale alkoholsindroom en dan ook alkoholisme en alles wat saamgaan met alkoholisme. Beyers, jy het nou vir ons vertel van wynmakery. Jy het nou vir ons vertel van Faith. Wat beteken die Kersverhaal vir jou? Ek het net maar gesê Kersdag is 'n wonderlike dag, maar weet jy dat as ek aan Kersfees dink aan daai kindjie in die doeke, dan sien ek dadelik die kruis. Dan weet ek, ek is verlos. Ek is 'n mens wat vir ewig sal lewe. Maar as ek dink aan wyn, weet jy wat beteken dit vir my? 'n Druiwekorrel moet gebreek word en gegis word. En 'n gistingsproses maak jou skoon. Soos my hart skoon raak as omdat die Here aan die kruis gesterf het, so maak die gistingsproses die wyn skoon. En baie keer sê ek, ek wil nie soos wyn wees nie. Ek wil soos vonkelwyn wees, want vonkelwyn gis een keer, dan gis jy hom die tweede keer in die bottel. So hy word twee keer skoon gemaak. Ek is eintlik so 'n persoon. Ek moet aanhoudend skoon gemaak word. So dis wat Kersfees vir my beteken. Ek word skoon gemaak. Die Here is vir my gebore om vir my sondes te sterwe. Hoe wonderlik is dis 'n storie wat fantasties is. Just as God has blessed Beyers Stroete with a gift, so he has blessed us all. Come, let us enjoy this Christmas carol together. Juig voor die Heer, hy het
jimmel en aarde juig, laat jimmel en aarde juig, laat jimmel en aarde juig. Hy het sy heerlikheid verlaat, om mens tot God te breng. Hy is gerechtigheid, besing sy majesteit, hy is ons koning Heer, hy is ons koning. Geboorte van Jesus Christus. Hier volg nou die geschiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Toe sy moeder Maria aan Josef verloof was, nog voor hulle getrouwd was, het het gebleik dat sy swanger is. Die swangerskap het van die Heilige Gees gekom. Haar verloofde Josef, wat aan die wet van Moses getrouwd was, maar haar toch niet in die openbaar tot skande wou maak nie, het hom voorgeneem om die verloving stilweg te verbreek. Terwijl hy dit in die gedachte gehad het, het daar een engel van die Here in een droom aan hom verskyn en gesê, Josef, seun van David, moet nie bang wees om met Maria te trou nie, want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. Sy sal een seun in die wereld bring, en jy moet hom Jesus noem, want is hy wat sy volk van al sonde sal verlos. Weke voor die tyd begin ons al beplan hoe om elke Kersfees iets besonders te maak, deur die beste ete voor te berei, of die duurste geskenke te koop. Kom laat ons onthou, hier die Kersfees, dat die grootste geskenk wat voor ons gegee is, is deur God ons Vader, toe hy sy Seun Jesus Christus na die aarde gestuur het. Kom ons bid saam. Onse Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet dat elke goeie geskenk uit die hand kom. Nie net gee vir ons dagelikse brood nie, maar U skenk elke goeie gawe uit U hand aan ons. Help ons om hierdie Kersfees te sien dat Jesus die grootste geskenk is wat een mens kan kry. Amen. Sandile Eland is een besigheidsman wat weet hoe om die beste in die mense rondom hom uit te bring. Hy spesialiseer daarin om die gawes van kinders in minder bevoorregte gemeenskappe raak te sien en hulle help om dit te ontwikkel. Sandile, can you tell us a little bit about the work that you are doing in and around the Stellenbosch area with the youth in this area? It's a type of a work that you're looking after the young people, trying to help them to lay the right foundation in their lives. Yes. One of the biggest problems about these youngsters is they come from the family whereby some of them don't have their fathers. Therefore, they didn't have mentorship. There was nobody in a family that can mentor them and be able to guide them in a way that they can go about. Now, Sandile, Christmas is all about giving. God gave His Son, Jesus Christ, to die on the cross for us. What do you understand about giving? Glenn, the gift of giving comes from the fact that it has been freely given to us. Yes. Personally, myself, I have received this gift from God. Yeah. Therefore, it's something that I have to freely give with joy as I do what it's in me that has been given and I understand very well. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod,
Magi from the east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star in the east and have come to worship him." When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him. When he had called together all the people's chief priests and teachers of the law, he asked them, "Where is the Christ was to be born?" "In Bethlehem in Judea," they replied. Vader, dankie vir al die geskenke wat U elke dag vir ons gee. Dankie vir die pragtige land wat U vir ons as Suid-Afrikaners geskenk het. Dankie dat ons 'n vredevolle Kersfees in U naam kan vier. Dankie dat U ons help om hierdie Kersfees vir U ook iets terug te gee, deur ons lewens opnuut aan U te wy. Bo alles, Vader, wil ons U dank vir die seun wat U na die aarde gestuur het om te sterf, sodat ons vergewe kan word. Amen. Ons as Suid-Afrikaners sal seker 1995, toe ons die rugby wêreldbeker gewen het, altyd onthou as ons grootste geskenk van ons tyd. Hoeveel te meer nie vir François Pienaar, toe hy daar die goue beker hoog in sy arms opgehou het nie. Dalk is dit wat vir hom geïnspireer het om die mense om hom iets te gee, toe hy die organisasie MAD begin het, om die jeug van Suid-Afrika se lewens te verander.
kinders wat baie begaafd is, maar wat nie finansiële geleenthede het nie. Ons geef hulle die geleentheid om na goeie skole toe te gaan, want die is soveel goeie skole in Suid-Afrika. En as hulle na goeie skole toe kan gaan, dan gaan daai kinders eendag deur die universiteit gaan hulle groot verskil maak in ons land. En dis basies waaroor my het gaan. Ek het 'n geweldige geleentheid gekry om sport te doen en toe uit sport het baie dinge gebeur en wat in Suid-Afrika gebeur het in 1995 was fenomenaal. Hoe ons land wat regtig verspreid was by mekaar gekom het oor 'n spel soos rugby was net fantasties en ek was gelukkig geweest om in die middelpunt te wees. Maar dis nie net jy weet ek wat 'n verskil kan maak nie. Elke persoon het 'n geleentheid om 'n verskil te maak. En hulle dink altyd ja, maar dit moet 'n groot verskil wees. Dit hoef nie 'n groot verskil te wees nie. As jy regtig gaan sit en dink en sê hoe kan ek 'n verskil maak in die lewe van iemand anderster? Gaan jy eintlik maklik by antwoord uitkom. Ons wil by François weet, wat beteken Kersfees vir hom? Maar dis mos die grootste geskenk wat jy kan voorvra in die wêreld is om aan die Here te behoort en Kersfees is net ongelooflik. Kersfees beteken vir my eintlik kinders. Jy weet dit beteken soveel vir ons as 'n familie en ons kinders dat hulle die lesse kan leer om in die toekoms op die Here te steun. Want as jy nie op die Here steun nie, waarop kan jy steun? En in Kersfees is weer 'n geleentheid dat ons dit kan vier en dat ons daai ongelooflike leier het waar ons hom volg, kan dinge nie vir ons verkeerd gaan nie. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round your virgin mother and child, holy infant so tender and mild. Round your virgin mother and child, holy infant so tender and mild. Sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight. Glory stream from heaven afar, heavenly hosts sing alleluia. Glory stream from heaven afar, heavenly hosts sing alleluia. Christ the Savior is born, Christ the Savior is born, Christ the Savior is born, Christ the Savior is born. Silent night, holy night, Son of God, last pure light. Silent night, holy night, Son of God, last pure light. Radiant peace from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Radiant peace from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Jesus, Lord, at thy bed, Jesus, Lord, at thy bed, Jesus, Lord, at thy bed, Jesus, Lord, at thy bed. Silent night, holy night. Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde: gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie en as jy hom kry, laat my weet sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys. Nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en kyk, die ster wat hulle sien opkom het hulle gelei totdat dit gaan staan het bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria, sy moeder, gesien en hulle het gekneel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal. Goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. Geseënde Kersfees, dis die woorde wat ons die hele dag hoor. En is die wonderlikste woorde wat daar is. Die woord geseën beteken dat ek op daai plek in my lewe kan kom wat ek regtig gelukkig word en dat ek daai goed kan ontvang wat my bly maak. Maria was so 'n vrou gewees en in Lukas 1 vers 28 staan daar en 'n engel het na haar toe gekom en vir haar gesê jy is geseën. Dis hoe die boodskap van Kersfees begin. Maar dan begin dit eintlik op 'n plek waar jy nie kan glo geseënd wees kan wees nie. Begin in 'n vuil stal.
met mensen wat nergens op hierdie aarde hoort nie. Ons te geneigtheid om Kersdag te romantiseer, ons, het, ons maak het so sag, so mooi, so eufemistisch, met die mooiste kerskaartjies en Jesus in wit linne wat geborduur is. Maar die kerskaartjies vertel nie die verskrikking wat daar is, hoe dit lyk as 'n engel jou kom besoek. Het vertel nie die story van Jesus wat nie 'n seënwens kry, wat nie familie daar het nie, wat geen gelukwensing kry nie. Ek wonder, as ek dink aan hierdie story, hoe is dit moontlik dat dit wat voorspel was, dat niemand dit kan volg nie, en niemand weet dit gebeur nie, want dit is so moeilik om seën te kry, en is so moeilik om het te verstaan. Die boodskap van Kersfees is nie anders as die hele boodskap van die Bybel nie. En dit is dat God seën, hy kies Abraham om ander te seën, hy kies Israel om die wêreld te seën, hy vat sy eie seën, hy sit hom in vlees en bloed en trek hom 'n baadjie aan, trek hom klere aan, laat hom lief hê om net te wys so lyk seën. En toch is het nog moeilik vir ons. Want ons hou daarvan om eerder te vat, en selfs uit God uit. Ons wil baie keer uit God meer hê as wat ons regtig kan hanteer. Soos 'n kind wat klomp speelgoed kry en geskenke, en hy deel met niemand nie. Almal kan net kyk na wat hy het. En daar is so 'n storie van mense wat so leef, en die enigste manier hoe God kan inkom, is deur buitestanders. Dit is die boodskap. God kom na hierdie wêreld toe, nie so seer na die kerk nie. Dit is herders in 'n open veld, wat geen plek het, wat nie eens die tempel mag kom nie. Dit is Kersfees. En as God my lewe dit maak, dan kan ek nie meer so lewe nie, maar ek moet so lewe. Mag jy hierdie Kersfees ook die gaste hê in jou lewe, wat op Kersfees was. En nou mag daar deur die magtige God, die gewer van alle geskenke, deur die bediening van die Heilige Gees, aan julle vreugde en vrede gegee word op hierdie Kersdag, deur die geboorte, deur die lewe, en deur die sterwe en die opstanding van Jesus Christus. Amen. Ons hoop dat jy die program met ons geniet het. Mag die res van die Kersdag gevul wees met vreugde, nie net die vreugde om te ontvang nie, maar ook om te gee. Tot volgende keer. Totsiens.